Lukhanyo en sy van is Am. Lukhanyo Am. Okay. Dit is vir my kyk asof dit nie 'n weird naam is nie. In elk geval, hy kou die hele tyd Chappies. Of kou hom. Brenno Venter lyk my soos iemand wat die hele tyd sal Chappies koop onderhou. Hoekom? Ek weet nie, hy lyk vir my so Chappie dude. Brendan Venter. Ja, toe hy my maag ondersoek hierdie een keer toe ek uitlywig was. Hy het gelyk asof hy hou daarvan om Chappies te kou. Hallo julle, ek is Maggie Ek is my ma se enigste seun Gerry. en ons is op Klein Paradys. Hierdie is episode 12. Wow. Tot net na van ons in is daar nog net 3 oor. 3 oor. En dan weet julle wie wen. Ons weet klaar wie wen. Ja, so hierdie is dag 1 en 2 van die buitearea. Duos, ons is nou in die laaste pylvak. Wanneer ons die buitearea klaar maak, moet die res van die eenheid ook klaar wees. Gordyne wat te klein is. Die klavier raak. Al daai goed moet klaar wees wanneer ons die dek en die res van die buitearea vir die beoordelaars oorhandig. En ons begin ook die dag 1 van die fase is ons albei down. Ek voel nog steeds ek is aan die voet van die berg. Ek Sisyphus, ek moet hierdie klippie opstoot, maar ja, dis die berg is 'n dek. Maar dit is nou 25 dae van daar's min slaap, daar's nie 'n rusperiode tussenin nie. Jy weet ook nie wat kom nie. Jy stres die hele tyd, want jy wag vir goed om te kom. Maar ja, ons begin waar Jannie hulle tyd verdeel. Ja, en ons kies toe met die weer in gedagte. Daai is môre middag. Ja, dan môre, nee, môre middag gereën het. En ek moet sê, daai sonnetjie na die reën Na my nek. uitkom, na jou nek uitkom. Dis jy het so 'n vrolike by. Ja. Hey! Sleeping Beauty is wakker. Ek word wakker en die son skyn. Als dit ek om te wou. Die reën is weg. So ja. Let's go. Maar toe het ek die goed wat ek daarso nodig het om die dek te bou, het ek daarso. Ek kan net gaan. Dit was lekker geweest. Hy het nie die kettingsaag nodig wat saam met die brandspan kom nie. So ja, jy het 'n bietjie cowboy. Ja, ek het cowboy planne uitgewerk. Daar's erger cowboy planne wat ek nou nog vir die video gaan sal wys, wat ek ook hier gaan insit. Soos elke paal label staan, jy raak net in 'n beter by en 'n beter by en dit sit my in 'n beter by. Ja. My manier wat ek gedoen het, ek dink het op die ou nou beter gewerk as die kettingsaag. Ek kry hom level. Ek kan dit nie glo nie. Die klein seentjie glimlag wat ek kry elke keer as hy level so 'n bubbeltjie in die middel is, is vir my dit is lekker. As 'n I love it when a plan comes together. Ek het nog nie die level glimlag gesien nie. Ek sal 'n bietjie dop hou môre. Ek's very level headed. Ek maak daar 'n buiteseil. So terwyl Gerry nap, dan sien jy my so 'n bietjie naaldwerk doen daar in die lug, al fresco naaldwerk. Dit was nogal lekker. 'n Bietjie buite met so groot seil te staan en naaldwerk doen. Dis nou 'n seil vir die dek. O, dag 2. Die challenge. Voel julle almal gereed vir hierdie uitdaging wat voor lê? Yes! Laat waai, duos. Toe bou ons waar toe die toe. 'n Picasso weergawe van Arthur hier. Ja, hy het plek gehad vir 'n rakkie, plek gehad om handdoeke te hang, plek gehad om wynglase te sit en dan jou hout vir die Die armpies vir die wynglas. En sy lang kop en sy boekpens. Oh, hy's cute. Ja. Hy was cute. Van ons derde kind gaan libber hy daar. Ja, maar toe wen die boys met hulle tafeltjie waarop jy 'n nappy kan change. So dis die perfekte hoogte om 'n paar doeke ook te ry. Daai ding is heeltemal te laag om 'n nappy te change. Ja, oh, hulle is nog jonk, man. Hulle is nog lank. Hulle kan nog lank laag bid. En dan ja, dan sit hulle maar net bou, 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 breek, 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 maak klaar. Met die uitdaging toe Janie hulle ons weer roep. Soos 'n stout kind gaan sit op die grond. Ek weier. Jy het 'n keuse nie. Jy maggie. Ek het by die beste van hulle geleer. Ja, ons Saul het nou hier so op die grond gesit en geweier. Ja, dit altyd wanneer ons met hulle gepraat het, het dit ons opgeweer. Ja, ek raak ook bietjie huilerig. Hallo my liefie. Hallo Jassie. Hallo. Hallo. Dit is lekker om vanoggend met die kinders te gesels. Hulle is hulle smiles, hulle Hulle is so laf. hulle lawwigheid. Ja, dis lekker om hulle te sien en te net weer te onthou dat buite hierdie alles, dis ons realiteit elke dag. Bye buddy, ons kom amper huis toe, okay? Lief vir julle. In baie vreemde situasies soos hierdie, jou geliefdes kan jou weer ground. So ja, dit gee jou nuwe asem, dit gee jou nuwe moed. Ja, dis op die einde van die dag die rede hoekom ons hier is. Is vir hulle. So dit gee mens weer moed. Vakansie sonder kinders is ek huilerig, maar oor dit jou anders. So jy weet, jy huil met hulle, jy huil sonder hulle. Jy hoor hulle. Jy kan nie. En dan sien julle ook hoe back ek my man toe hy 'n bietjie bewoer raak. Ek gaan jou nou 'n bietjie gesels. Ek kan vir jou sê hoe trots ek op jou is. Dankie, Ron. Nee, ek dink regtig, ek bedoel dit. Ja, dis lekker as die ooms kom en vir my sê well done. Dit was spesiaal geweest en dankie, oom Pieter. Dit was lekker om te hoor en lekker om te sien dat of te hoor dat die harde werk word raak gesien. Van iemand wat weet. Toe huil hy. Toe huil ek. Snot en trane. Het hom vir my gesê is trots op. Nee, ek vir my gesê van vir my sê. Roll credits. Roll credits. Sien maar net decks, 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 decks. After all, summertime is all about spending time on your deck. Dek, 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 dek. Maar ja, sien, ek en Gerry is 'n bietjie vas oor trappe. Want jy het net nie die visie vir die trappe gesien nie. Hulle kan nie op die hele dek klim van hierdie trap. Ja, hulle kan, maar dis die laaste trappie. My Ja, die aanvanklike plan was dat dit 'n kurwe was. Ja, nee, hulle sal sien. Dit het draai op die einde baie mooi uit, maar ek moes eers met Gerry gesels, want Gerry is 'n lang man. Jy het iets soos height privilege. Jy klim trappe makliker as die average Joe of die average maggie. Een van die goed waaroor jy gekla het, was die trappie sodat jy in die golgol kan inklim. Want ek moes dit ook nog bysit later. Ons was nog nooit eers in daai golgol nie. Nee, dit was te donders koud. Alright, so dit is in episode 12. En wat episode 12? Dankie aan almal wat kyk. Dankie aan al die tannies op sosiale media wat moan oor alles. Julle hou die lewe interessant. Baie interessant. My vrou het flippend sterk hande, sy kan dit staan vir niks verkeerd nie. Hulle is nie klein. Hulle is net klein, maar Dis die probleem. Ja, vertel vir jou ouma. Ja, vertel vir almal, die einde is in sig. Hou op dans. Cheers. Bye. Gaaf en braaf.